Goeiemôre, ons is vandag by Openbaring 17 vers 15 tot 18. En dit handel oor die sedelose vrou. Vader, dankie vir u Heilige Gees. Heilige Gees, u is die eksegeet van wat ons nou gaan lees, hoor en ervaar. Seën ons met u openbaring oor hierdie gedeelte in Jesus se naam. Amen. Vers 15. Verder het hy, dis nou die engel vir Johannes, nê? Verder het hy vir my gesê, die waters wat jy gesien het waar die sedelose vrou bly, is volke en stamme en nasies en tale. Ja, vers 15 nê. En die engel sê nou vir Johannes, die waters wat jy gesien het Johannes, waar die hoer op sit, dit is volke en menigtes, en nasies, en tale, al die nasies, al die kulture, Johannes, die volke en tale word hierby ingesluit. Met 'n viertal verduidelik die engel aan Johannes, die baie waters is al die volke, stamme, nasies en tale van die wêreld, wat tot en met Jesus se wederkoms met ander woorde, tot vandag toe verteenwoordig. Vers 16, die 10 horings wat jy gesien het, Johannes, en die dier, hulle sal die sedelose vrou haat en haar kaal en verlate maak. Hulle sal haar vleis opeet en haar met vuur verbrand. Vers 17. God het hulle gedagtes so gerig, dis nou vir die dier, nê, dat wat hulle doen volgens sy bedoeling is. Hulle het een en dieselfde doel voor oë en hulle stel die koningskap tot die dier se beskikking, totdat God sy woorde in vervulling laat gaan het. En vers 18, die vrou wat jy gesien het, Johannes, dit is die groot stad wat heerskappy oor die konings van die aarde uitoefen. Ja, kom net terug na vers 16 en 17 toe. Nou, hierso beskryf die engel die verhouding tussen die 10 horings en die dier aan die een kant en die vrou aan die ander kant. Die vrou is die groot stad. In die tyd van Johannes was dit Rome gewees, nê? Rome verteenwoordig die hele wêreld en is ook 'n aanduiding van al die stede van die toekoms. Die handel en die ekonomie regeer oor die konings van die aarde. Politieke besluite word deur ekonomiese faktore bepaal. Dit is presies wat dit vandag is. 'N mens kan 'n sterk eenwysing na Rome hier sien. Rome wat die wêreld van die dag domineer, konings en koninkryke insluk in sy heerskappy oor magtige nasies afdwing. Ja, die karakter van Rome is die karakter van enige wêreldmoondheid sedert die mense ontstaan. Die godsdienst van Rome is maar nog steeds die godsdienst van vandag. Dis die godsdienst van mag, dis die godsdienst van welvaart en begeerlikheid. Ja, dis die godsdienst van rebellie teen God, en so is dit ook by elke wêreldmoondheid die geval. Dis oral, reg deur die wêreld, en deur die geskiedenis te sien, tot vandag toe, en ons sal dit sien tot die Here Jesus weer kom met sy wederkoms. Dieselfde magtige Rome wat hoereer met die nasies van die aarde en byna onmeetbare weelde besit, wat dronk raak op die bloed van gelowiges, is ook die Rome wat deur God geoordeel gaan word tot verbrande as. Ek wil jou nou vertel iets wat ek baie goed ken as verbrande as. Dis nie lekker nie, hoor. Dis seer. Dis ook die lot van elke wêreldmoondheid. Want die Here Jesus Christus is die koning van die konings en die Here van die Here. Dus, wat sien ons, of hoe sien ons dit uit 'n ander hoek, hier in vers 15? Die dier kom uit die see, en die vrou is by baie waters. Die dier en die waters wat Johannes sien, wys vir ons iets. Jesus praat van die smal en die breë weg, en hy sê, min sal die smal weg bewandel, en die koninkryk van God ingaan. Baie sal die breë weg bewandel en hel toe gaan. Die baie kan gesien word in die baie waters wat die engel aan Johannes wys. En ek dink dit is hoekom Johannes so verbaas was,
Want Johannes, God het hom gewys. Ek glo seker ook. Ek glo Johannes het daar gesit en God het hom die smal en die breë weg gewys. En Johannes moes gesien het hoe min op die smal weg die hemel binnentree en hoeveel op die breë weg die ewige hel. Die baie kan gesien word in die baie waters wat die engel aan Johannes wys. En ook sien ons daar in vers 16 'n dramatiese wending plaasvind. Hierdie hoervrou se eie bondgenote vernietig haar uiteindelik. Dit is hoe die bose werk. Dis hoe Satan te werk gaan. Hy vernietig sy eie bondgenote en onderdane as hy hulle nie meer kan gebruik nie. 'N onheilige alliansie, bondgenootskap, is altyd 'n ongemaklike alliansie, want elkeen wat daaraan deel het, stel sy eie belange altyd eerste. Is dit nie maar wat die wêreld wyd te sien is nie? Dit was nog altyd so. Is nog steeds so. En het sal so wees, tot met Jesus se wederkoms. En in vers 17 sien ons dat God die goddeloses se gedagtes rig. Ja, dis God wat hulle gedagtes rig. Nie hulle self nie, ja. Dit sal die goddeloses se ondergang beteken. Want die goddeloses se begeerte na mag en rykdom verblind hulle oë en sal eindig as God se woorde in vervulling gaan, wat baie naby is. En in vers 18 is die vrou die groot stad wat konings en regeerders in haar mag het, oor wie sy regeer en wat haar uiteindelik ook gaan vernietig. Weet jy wat ek sluit af nie? Ek vra vandag op niet aan iemand, wat nog nie in Jesus glo en aangeneem het nie. Almal glo in iets, of jy glo in God, of jy glo in die dier, die Satan, die duivel. En Satan is slim hoor. Hy het 'n spesiale net, 'n baie fyn net van leuns in sy hande, en hy gebruik dit om oor die mense se verstand, hulle oë en hulle gewete te trek. Dalk glo jy nie die woord van God nie. Dalk glo jy nie in Jesus nie, want, sê jy, ek glo nie wat ek nie kan sien nie. Wel, ek wonder nou, jou vrou verwag jou kind, en jy glo dit, maar jy het nog nie die kind gesien nie, nee. Jy weet die geboorte is op pad. Wat kos die geloof jou die geboorte wat op hande is? Dit kos jou niks, net geloof, dat jou vrou geboorte gaan skenk aan 'n kind. Wat kos dit om Jesus aan te neem en in hom te glo? Dit kos jou ook niks behalwe geloof. God het net die mens met 'n keuse geskape. As jy nie Jesus aanneem nie, glo jy in die duivel en sy bose magte. Een ding weet en glo jy so seker as wat jy lewe, jy weet elke dag wat verby snel, is 'n dag nader aan jou dood. Kan jy vandag hoor, die Here Jesus roep jou. Hy klop aan jou hart se deur. Luister man, Openbaring 3 vers 20 sê jy op nuut vandag. Jesus is aan die woord. Hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom in die feestmaal hou, en hy saam met my. Here Jesus, slim woorde raak u nie, ons weet dit. U roep die kinders, Jesus klop aan harte en u Heilige Gees werk in harte en gewetens. U vra die mens net een ding, Here, glo in my seun, Jesus Christus. Ek smag na opgewonde in Christus lewe, wat eg en opreg is, Here. Dankie, Here, dat u die begeerte in ons lê om u te dien en nie weg te draai nie. 'N oop en 'n skoon hart met 'n smagting na u, o Here. Open u troonkamer vir gebede vir u kinders, waar u rustig sit en regeer. Niks pla u nie. U is gemaklik. Hierdie boosheid op die aarde, dit raak u nie, u is nie bekommerd nie. Ons weet en sê dit vir ons dat Jesus se wederkoms naby is. Hoe lieflik klink die stem van u Heilige Gees wat die hart en ore open om te hoor, dit te voel en dit te ervaar. O Heilige Gees, ons weet daar lê nog baie onbewerkte lande in ons harte, lande wat u wil omploeg,
lande wat u wil eg en bewerk en bemes en dan nat maak met u woord. U is die een wat saad in die akker saai, en u bemes dit om goeie vrugte voort te bring. Baie dankie, Here, dat u in ons besig is, besig om ons voor te berei op u wederkoms. Ons wag in spanning, Here. Ons loof en prys u, o God, God van die van almal en van die hele heelal, onse Vader. Amen. Staan by die deur en hy klop, klop, klop. Sê jy is nie thuis nie, maar jy jok, jok, jok. Kruip jy ook weg, soos Adam van ouds, met vye blare wat jou naaktheid verberg, met vye blare wat jou naaktheid verberg. Kan jy hoor die Here roep jou? Hy ken jou naam, antwoord nou. Net soos vir Adam, hy bly getrou. Kan jy hoor die Here roep jou? Die Here roep jou vandag. Kom word vry deur sy wonderbare krag. Jou hele lewe gereinig deur sy bloed. Kom verruil vye blare vir bloed. Kom verruil vye blare vir bloed. Kom verruil vye blare vir bloed.